Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Die Bybel bevat duisende beloftes wat God in jou lewe in vervulling wil bring. Maar wat ons nie altyd besef nie, is dat daar 'n direkte verband tussen God se beloftes en gehoorsaamheid is. Jy sien, God se beloftes kom in vervulling wanneer jy gehoorsaam is aan die kondisies van daardie beloftes. In Deuteronomium 5 vers 33 sê Moses vir die volk: In al die weë wat die Here julle God julle beveel het, moet julle wandel, sodat julle kan lewe en dit met julle goed kan gaan en julle die dae kan verleng in die land wat julle in besit sal neem. God gee vir ons sy beloftes uit genade. Maar ons geniet eers daardie beloftes wanneer ons sy instruksies volg. En soms verstaan 'n mens God se opdragte en soms doen 'n mens nie. Die feit bly staan, ek en jy moet gehoorsaam wees of ons dit nou verstaan of nie. Wat God jou beveel om te doen, sal hy jou die genade gee om te doen. Maar dit beteken nie dat dit altyd maklik sal wees nie. Dikwels mis ons uit op die vervulling van God se beloftes in ons lewens, want ons is nie bereid om die prys van gehoorsaamheid te betaal nie. Wanneer God jou vra om iets te doen wat jy nie wil doen of voel jy kan nie doen nie, doen dit in elk geval, want onthou, hy het net jou beste belange in gedagte. Dink gou vir 'n oomblik, wanneer jou kinders vir jou sê, ek kan dit nie doen nie, of dit is te moeilik, verander jy van plan en los hulle maar net? Nee, jy dring daarop aan, want jy weet, dit is vir hulle eie beswil. Net so is dit ook met God in jou lewe. Here, dankie vir u beloftes in u woord. Dankie dat u altyd net die beste vir my wil hê. Help my om gehoorsaam te wees aan u opdragte, al verstaan ek dit nie altyd nie. In Jesus naam bid ek dit. Amen.